Baie welkom by die Getuienis. Ons kuier vandag lekker hierso in Klerksdorp en ons gas is Stefaans Coetzee. Hy het baie baie dinge in sy lewe gedoen toe hy jonk was en jy wil graag luister na hierdie getuienis. Stefaans, baie welkom. Baie dankie, is lekker om by julle te wees. Dit is lekker om met jou te kan gesels. Stefaans, vertel nou eers 'n bietjie van jouself. Ek weet, jy het nie 'n baie maklike jong lewe gehad nie. Toe jy jonk was, het jy baie verwerping ervaar en jou pa was 'n verslawe alkoholist. Vertel vir ons 'n bietjie van jou agtergrond. En so netedop, my ma het eendag vir my geld gegee om lekkers te koop en toe ek terugkom, toe is my ma weg. So my ma het my nooit gesoen nie, nooit gedruk nie, nooit totsiens gesê nie. Weet, so as 'n seentjie wou jy baie graag in die oggende vroeg saam met haar in die bed gaan klim. Jy wou graag altyd soms in die aande toe vou en vir jou storie lees en so aan, maar dit was nie daar nie. My pa het gedrink, alkoholist geword en ons kinders is na kinderhuis toe gewees. Op watter ouderdom het jy kinderhuis toe gegaan? So staan 3 min of meer. Ja. So dit is baie jong ouderdom. Baie jong. En vertel vir ons 'n bietjie jou ervaring toe jy nou kinderhuis toe gegaan het. Hoe het dit vir jou gevoel? Was dit vir jou soos byvoorbeeld was dit vir jou 'n uitdaging gewees? Was dit vir jou makliker as om by die huis te gewees het waar jy meer liefde ervaar het? Het jy 'n liefde ervaar in die kinderhuis? Jou groot probleem as jy kinderhuis te gaan, jy soek jy fout by jouself. Hoekom wil ek nie hê nie? Hoekom wil my ma my nie hê nie? Hoekom wil my pa nie hê nie? So die vraag is ek so sleg dat my ouers my nie wil hê nie? Is daar niks goed in my? Ja. Dat ek nie by die huis kan wees nie. So die eerste ding wat jy doen, jy haat Moedersdag en jy haat Vadersdag. Ag, natuurlik. En die volgende ding wat jy haat is jy haat Kersfees. Ja, want jy kry nie geskenke nie. Jy kry nie geskenke nie. En as jy geskenke kry, is dit elke jaar dieselfde rooi karretjie. Ag, ja, so en jou fout is by jouself. Maar die kinderhuis is ook waar mans gebore word, want jy moet leer beklei vir wat jy in die lewe wil hê. En is nie die regte motto nie, maar dit is hoe jy groot word. Hier slaan jy jou pad. My jette, vorentoe, ja. En was dit vir jou baie traumaties? Was baie gewees, ja. Die verwerping het dit traumaties gemaak. Ja. En as gevolg ook daarvan dat jou pa nie, jy het nie 'n pa-figuur gehad nie, omdat hy die hele tyd gedrink het jy daarna gesmag. Dit was iets ook wat jy wou gehad het. En so ontmoet jy op 13, as ek reg kan onthou, jou standaard 4 jaar, ontmoet jy 'n vriend wat se pa vir jou 'n pa-figuur geword het. Vertel vir ons 'n bietjie van hoe dit gebeur het. Ek kan net eers gou sê, alhoewel my pa alkoholist was hy my Here gewees. As hy so dronk was, het ons sy tatoeëermerke met koutjies ingekleed. Hy het saam met ons om die blok gedraf. Maar 'n seun op 'n sekere ouderdom wil hy by sy pa wees. Ja, so my naam was eintlik Stefaans Coetzee. So Jan toe hy my, ek vir hom sê Stefaans Coetzee, hy sê nee, maar dis nie 'n man se naam nie. En toe gee hy my in die tyd wat ek daai tyd gedink het ek is Stefaans Coetzee. En Jan is in die Guinness World Book of Records vir ou wat 88 punte in een rappie game geteken het. 14 drieë. En jy moet weet, ons kom uit 'n rappie era. As jy op die skool kom, vra hulle nie of jy rappie speel nie. Hulle vra wat se posisie jy speel. Dis waar, ja, dit was belangrik dat jy posisie in die rappie moes speel. Ja, en dan is dit die Rocky era, dit is die Rambo era. So Jan was vir my op hierdie pedalstoel. So obvious wou jy hom beïndruk het. Jy sou gedoen het net wat jy wou. Om sy goedkeuring te kry. Maar dit was ook nie baie positief vir jou nie, want dit het jou weer gedryf na iets wat jy nie geken het nie. Jy het nooit haat geken nie, alhoewel jy verwerp was en verwerping ervaar het jy nooit haat in jou gehad en jy het nooit 'n probleem met ander kleuriges gehad, as ek dit so, ander rasse gehad nie, maar daar het iets ontwikkel in jou hart. Soos die meeste seuns van daai tyd het ek groot geword met apartheid. Jan het dit net so ontwikkel dat die Australvisie het moord op nie-blankes geverdig, want hulle is nie uitverkoop, die blankes is uitverkoop. Ons moet hulle met die banvloek tref. Die Bybel word aangehaal Jeremia 48 vers 10. Vervloek is die een wat sy swaard terughou van bloed. So die Australvisie het daai grondfundament van die apartheidsera oorgesit na jy mag 'n moord pleeg. En nie net jy mag nie, jy moet. Jy moet, my jette. En jy vertel, Vrydag aande het jy gegaan en jy het nie blanke gaan slaan. Dit was jou eerste stap gewees om nou dit uit te oefen. Ja, Vrydag en Saterdag aande, later Vrydag, Saterdag en Woensdae en later elke aand van die week. En hoe het dit vir jou gevoel toe jy dit gedoen het?
Ek dink, ek's nou nie 'n sielkundige, maar ek dink ek het baie aggressie gehad wat oor die jare opgebou het. En as jy in die skool baklei kry jy pak slaag, maar as ek in die straat baklei, ja, jy kry, dit is daai satisfaksie wat jy ervaar het dan. Maar daar het dit ongelukkig nie gebly nie. Toe jy nou 19 was, toe vat jy dit nou 'n stap verder, wat dit toe nou meer gewelddadiger maak. Wat het op Oujaarsdag in 1996 gebeur? Jan maak Hammond is Worcester toe. Ons het elkeen 'n bom in die kar gehad en ons het besluit vandag maak ons soveel as moontlik mense dood. So Jan het vir Maak gaan wys waar hy sy bomme detoneer, toe vir my en toe het ons gegaan, toe Jan voor my loop, toe weet ek het 3 minute. Sjoe. Ja. Maar hoe het julle dit beplan? Was dit nou 'n maande voor die tyd? Hoe kom 'n mens op daai punt dat jy nou besluit jy moet nou mense, en dit was nie net dit was nie wit mense nie. Dit was nou juis julle was daarop uit om nie blankes dood te gaan Ja, maak. nie blankes. Ja. Twee dinge, die eerste ding in 1983 op 24 Desember het die ANC 'n bom geplant in Amanzimtoti. Okay. So hierdie was 'n tipe wraakaanval op dit. En in September van dieselfde jaar was daar 'n plaasmoord wat baie wreed was. Okay. Ja, so een van die Al daai lei na hierdie emosies wat julle in julle het. Ja, ons het groot geword, ons en hulle. Want dis hoe ons groot gemaak is. En nou gaan ons gaan die vyand doodmaak. Maar in die Israelvisie, want onthou ons moet obviously 'n datum kry. So in die Israelvisie glo ons nie in Kersfees nie. Maar Kersfees word al gevier einde Oktober, begin November. So jy het jou geloof en die polities waar jy die lyne gemaak. So ongeag hoeveel mense doodgaan. Elke jaar einde Oktober, begin November begin hulle drama. As hulle die liedjies hoor, en ek wil dit mooi. Ons wou nooit gehad het hulle moet weer Kersfees vier nie. Inteendeel, na die bomaanval was daar baie jare lank glad nooit weer Kersfees in Shoprite gewees nie. Dit was eers na die versoening wat dit weer begin het. My jette. En toe daai bom nou afgaan, het baie mense seer gekry. 76 mense wat beseer was en ongelukkig was 4 toe nou oorlede waarvan 3 kinders was. En toe dit nou gebeur, was jy nie eintlik, ek het net gehoor, jy was nie baie gelukkig omdat so min dood is nie. Julle wou eintlik gehad het, dit moes die hele mense in daai mall moes uitwis, is dit nie? Ek was baie ongelukkig. Voor my bekering daar was daar 'n sterker woord vir dit. Okay. Die derde bom, maak het nie sy derde bom af gaan sit nie. So ek wou die bom gaan afsit en want ek wou elke liewe swart persoon in Suid-Afrika doodgemaak het. Sure. Daai haat was so groot, ek wou hulle almal doodgemaak het. So toe ek hoor 4 is dood, toe was dit teleurstelling. Ja. En dit was my grootste regret geweest. Hoekom is so min mense dood? Ja. En hoe is jy uitgevang? Dat jy tronk toe moes gegaan het toe nou? Ek het gehoor daar's 3 kinders dood. Okay. En ons, en is maklik om te sê as jy 'n bom plant moet jy dit aan dink. Ons is nie voorberei daar gaan kinders dood nie. Nee, dit is tragies. Ja, so ek het my toe oorgegee. So jy het jouself gaan oorgee? Ek het myself oorgegee. Sjoe, dit was 'n groot stap seker. Daar was 'n vriend in ons in Jan se lewe Alwyn wat vir my gesê jy moet nou regraad kry. En ek het geweet. Dis nie reg wat ons gedoen het nie. Sure. Ek het voor my bekering het ek altyd die kinders regret, nooit die daad nie. Net die kinders. Ja. Ja, maar ek het my toe self oorgegee en toe het my journey begin. En soos jy vonnis vir 40 jaar, maar jy was daarom, het jou parool uitgekom, so jy was nie jou volle 40 jaar wat jy in die tronk was nie. Maar vertel, is ek reg? Ja. Vertel nou net gou vir ons, hoe was jou lewe in die tronk gewees? Okay, natuurlik moet jy dink want die regering het verander. Ek is die eerste terroris in die nuwe regering. So almal is in hierdie nuwe reënboognasie, daar mag niks fout gevind word nie. Ja. Daar's nog die woede van die apartheid en hier kom hierdie super arrogante rassis. Sjoe. So dit was vir my baie moeilik geweest. Ek was in 4 jaar in 11 tronke geweest. Ja. Totdat ek in Pretoria opgeëindig het. Maar jy het nou ook verskillende rasse daar ontmoet en jy moes nou met hulle geleef het. So jy kan nou nie regtig, hoe het jy met hulle oor die weg gekom? Nee, nie met hulle oor die weg gekom nie. Jy het vir hulle gesê wat jy dink van hulle. So dit het baie konflik gebring en dis kom ek so baie oorgeplaas is. Ja. Want dis hoekom jy in 11 tronke toe moes gegaan het, want hulle sien hierdie Japie, hy maak moeilikheid hier. Hy maak moeilikheid. Hy Stefaans. Nou vertel vir ons,
iewers het daar 'n omkering in jou lewe gebeur, gelukkig. Ons dank die Here en ons gee vir hom vandag al die eer, want dit skyn uit jou uit. Jy's definitief nie die man wat jy was 20 jaar terug, of 30 jaar terug, 40 jaar terug nie. Vertel vir ons, hoe het jy nou regtig waar die Here leer ken en besef dat jy het hom nodig? Want jy het eers nie aan hom geglo nie. Nee. Jy het gesê, jy dien nie dieselfde Here as wat ons dien nie. Sekere mense dien nie, Christene dien nie. So vertel vir ons 'n bietjie van daai verhaal. Die ou aan my linkerkant was die Jean de Kok gewees. Jesus, en hy het altyd gepraat oor vergifnis. Nou hierdie vergifnis ding het nie vir my gewerk nie. Ek se boereheld, julle het ons doodgemaak, ek het julle doodgemaak, die ANC is julle Here en ek is die wit mense se Here. En dis hoe dit is. Ons het die stem gesing, soet is die stryd vir die stryder. En dis van die gedigte, die boeke wat ons gelees het, so hierdie ding het nie vir my gewerk nie. Ek was happy gewees met wat ek gedoen het. Ja. My enigste regret was is die min lewensvlees. Jesus, maar hy het elke dag. En eendag toe sê hy vir my, Stefaans, eendag as jy in die hemel kom, gaan die vrou en die kinders jou aankla vir al die moord, want jy het gedoen wat hulle gedoen het. Jy haat die ANC, maar jy's niks beter as hulle. Want hulle doen dieselfde. Hulle doen dieselfde. Okay, maar toe glo ek nog nie, en toe begin ek met restorative justice, en die tronk twyfel my motief, en hulle sê ek moet die kursus doen. So daar was so oud tannie gewees, ek het eendag teen die muur gestaan, toe sê sy vir my, Jesus het jou lief. Sê ek vir haar, tannie, kragtige woorde, né? Ek glo nie in sterktaal in Jesus nie. So sy sê, ek jou nog steeds lief. En eendag in die besoek te gee sy vir my 'n boekie, en net om vir haar te wys, hoorie, ek en jou Jesus werk nie, toe gooi ek die boekie in die asblik. En sê, hoorie, ek glo nie in jou God nie. Sure. En toe ek restorative justice moet doen, toe is dit die einste tannie. Ja, en toe sê sy vir my, vir ons, restorative justice is 'n Christelike program, want vergifnis is op die Bybel gebaseer. So voordat ons begin, gaan ons bid. Ja. Ek sê toe vir tannie, ja, jy soek my nou op. Ons het hierdie ding nou al reeds 3 keer uitgemaak. Ek en jou Here stap nie op pad nie. Ek glo nie in dieselfde God as 'n swart man nie. En, ja. Sê gou vir my, en so nadat jy nou deur hierdie proses moes gewerk het jy tot jy besef daar moet 'n verandering kom. Ja, maar jy weet, die Here werk, hy slat jou net so. Hy's mos 'n goeie bokser. En ek kon nie aanklim aan haar vind nie, en eendag toe vertel sy haar lewensverhaal. Sure. En toe sy dit vertel, toe sê ek vir haar, weet jy waar het jy groot geword, want ek was in dieselfde huis, Wimber kinderhuis. My maggies. En ek het daartoe begin ouses noem, en terwille van haar het ek begin luister. En ek wou nie van die Here iets weet nie, en toe kry ek 'n boek, The Fifth Mountain, en op bladsy 218, toe praat die Here met my. Sure. Toe het ek hom ontmoet, soos enige ander hom ontmoet het, op jou manier. Ek het 'n lewe ontmoeting gehad met die Here. Toe skryf ek vir hom 'n brief, en ek sê, Here, U het my gesondig. U het my ma vir my weggevat, U het my pa alkoholus gemaak, en U het my 'n kinderhuis gesit. As ek in 'n huis van liefde groot geword het ek nooit die mense doen gemaak. En toe moes ek 'n besluit neem. As ek vandag doodgaan en ek kom in die hemel, gaan daar swart mense wees. Dis waar. Gaan daar 'n bordjie wees wat sê slegs blank is. Ja. As die bordjie daar gaan staan, het ek nie gesondig nie, dan hoef ek nie eens te bekeer nie. Maar ons weet dit gaan nie so wees nie. Nee. Ja, en toe begin die journey, en toe moes ek die Bybel begin lees, so ek het vir hom Jean gevra, jy nie asseblief my Bybel nie, en ek begin by die maklike boeke Matteus. Ja. En toe kom ek op Matteus 5, 23 en 24. As jy jou offer na die altaar vat, en dit val jou by dat jou broer iets teen jou het, Ja. laat staan jou offer, gemaak vir jou. En ek het geweet, daar's baie mense wat meld. Sure. Ja. En vergifnis is 'n daad. Ja, en toe begin my journey met vergifnis. Met vergifnis. En jy moes toe nou na hierdie slagoffers toe, of die mense wat in daai ontploffing, in die Worcester ontploffing betrokke was, moes jy nou na toe gegaan het, en jy moes gaan vergifnis vra het. Ja. En hoe het jy dit gevind? Die eerste een was baie moeilik, dit was my moeilikste een. Mamma Olga het opgekom, en haar eerste woord aan my was, I'm not here to forgive you. So ek wil net weet, jy moet verstaan hoe jy my lewe Verwoes het. Ja, en toe vergewe sy my. En toe gaan sy terug, en almal weet hoe lyk hy. Weet, tradisioneel is AWB's boekpens, bosbaard, kakiekleur, en hier sit hierdie jong ouetjie, en toe vertel sy vir hulle, hy's 'n kind, en wat sê hy? Hy sê hy het ons gehaat. En dan dink hulle obvious, en jy het hom vergewe. En toe wil hulle my aan ontmoet, toe die tronk was glad nie in die ding gewees, iemand is moeilik gewees, weet, en toe kry hulle 'n peace trein om op te kom na my. Ja. Almal vergewe my. Sure. En toe begin die proses, toe gaan ek Kaap toe. En
Ek dink nie die mense verstaan liefde nie. Liefde is 'n ou wat jou kind doodgemaak het. Ja. Ek het hom lief, maar ek het jou ook lief, dat ek jou kan vergewe. Dat Worcester is vir my in Suid-Afrika die toonbeeld van vergifnis. Worcester is vir my die toonbeeld van liefde. Ek kan nie glo dat soveel mense verby hulle pyn kyk en sê ons het jou lief genoeg om jou te vergewe nie. Wow. Ek wil by jou weet, Stefaans, jy sit nou in 'n ander posisie. Jy sit nou aan hierdie kant waar ander mense weer moet vergewe, moes jy gegaan het en gaan vergifnis vra het. En wat 'n impak het dit in jou lewe gemaak? Want baie keer sê mense, ek kan nie vergewe nie, dis baie moeilik. Maar ek dink vir jou as persoon wat die daad gepleeg het, die leed aan iemand gedoen het, hoe het dit jou lewe geïmpakteer, die oomblik toe jy na die slagoffer toe kan gaan en sê, vergewe my? Ek moes eers geweet het wie ek in God. So is belangrik om te weet, die Bybel sê jy moet God lief hê met jou hele hart, jou naaste soos jouself. So ek moet eers God lief hê, dan myself, wat baie moeilik was, en dan my naaste. Maar ek kan nie my naaste lief hê as ek myself begin lief hê nie. Absoluut. En die journey, ek het altyd as kind gedink die mooiste woorde is 'n vrou eendag vir jou sê, ek is jou lief. Ja. Maar dit is nie. Dit is as ek vergewe jou. Ja. Dit is regtig vir my die mooiste woord geword. Dat ongeag hoe seer dit daar is, dat die mense jou tweede kans in die lewe gee. Fantasties. En niks wat ek vir jou kan beskryf, want ek was na my bekering nog 8 jaar in die tronk. Maar ek was vryer as wat die meeste mense vandag buite vry is. Sjoe. Ja, jy sit nie meer agter tralies Glad vandag nie. Dit was bloot net mure gewees wat my moes hou. Ja. Maar ek was vry gewees. En nou is dit nie so fantasties, want nou leef jy sê nie net Jesus nie, want as ek nou kyk na jou hemp, dit is nou jou verhaal wat jy in die tronk was, en so het jy uit die tronk uitgekom, maar jy het jou hele lewe, die Here het jou hele lewe verander, in iets pragtigs. Van vandag gaan leef jy dit uit, maar jy spreek dit nie, want ek sien jou hemp sê LifeFM, Jesus 24/7 en leef liefde. Vertel vir ons 'n bietjie van dit, hoe dit nou gebeur, wat het jy daai begeerte om nou meer van Jesus te praat en uit te leef, hoe dit toe nou gebeur? Eerstens, ek het nie parol verdien nie, maar ek het 'n tweede kans gegee wat ek nooit gedink het gaan gebeur nie. Fantasties. En ek het die Here beloof dat ek so gaan lewe, dat hulle sy goedheid gesien het, dat hulle moet glad nie twyfel dat die Here hulle lief het nie. Selfs in 'n tyd van die coronavirus, stres ek nie, want ek weet die Here is daar. Absoluut. Ek ontken nie wat om my aangaan nie. Maar jy weet, jy is veilig. Ja, en ek tree net anders te op, want dit gaan nie waardeur jy gaan nie, maar hoe jy gaan. So, LifeFM is ons praat Jesus. Okay. Leef liefde is ons wys Jesus. Want Jesus het gegee, selfs na die bergbedekasie, het hy die broodjies en die visse vermenigvuldig. Dis waar. Baie keer in skrif sê hy in die skrif, gaan kyk na die weduwees en die wees. So, leef liefde moes nooit 'n naam gewees het nie. Dit moes net 'n leefwyse gewees het, en dit is net 'n leefwyse. Maar soveel mense het begin connect by dit, dat ek met Ferry van LifeFM begin saamsmelt het, om net meer van Jesus te gee. Ja. En dis hoe dit begin. So in die begin was daar glad nie 'n naam nie, en een van die ouens op my kamp, altyd as hy groen aan sê hy leef liefde. En toe het ek baie gedruk word vir 'n naam. Dis 'n neem liefde. Ja. En die hashtag kom van die jong ouetjies af. Hulle hashtag maak altyd ons alles. ja. En Stefaans, ek wil nou ook, ek is baie trots op jou om vir die kykers te deel. Hy het so ver gegaan en hy het 'n boek geskryf oor sy lewe. En as jy wil bietjie verder lees oor wat in sy lewe, wat hy gedoen het en tot waar hy vandag is alles in hierdie boek. Jy wil dit nie mis nie. Stefaans, vertel vir ons 'n bietjie van hierdie boek wat jy nou geskryf het. Toe ek nou verander het, toe was ek nog nie polities korrek nie. Wat ek daarmee bedoel, geen iemand in die media wou 'n goeie storie vir my skryf nie. Alita se man is die wetpotgieter. Hy is die eerste verslaggewer wat 'n baie goeie artikel oor my geskryf het. En van die begin af wou Alita my lewensverhaal vertel het. Okay. En as jy die boek lees, dan sien jy hoe sy dit reg gekry het om 'n monster mens te maak. Sjoe. Sy het sagtheid ingebring wat ek nie vir jou kan beskryf nie. En omdat ek bedien en ek bied kampe aan, was die boek nie die boek is net 'n ekstra manier om vir iemand te sê, Jesus het jou lief. Ek sê altyd, as jy 'n boek wil lees met aksie, gaan kyk 'n movie. Dis waar. Nee, as jy 'n boek wil lees met great getuienisse, gaan lees die Bybel. Dis hy. Maar as jy twyfel in God, as jy iemand ken wat nog nie daar is nie, dan is die boek vir hom geskryf.
Dit is nie jou tradisionele Christenboek nie. Ek vloek in die boek, want dit kom nie eer uit. Daar's geweld in die boek, maar ek hoop as jy die boek lees, voel jy Jesus se liefde. Jy moet dit nie lees nie, jy moet dit voel. Want God het jou so lief, dat hy sy seën, van wat jy dink nie jy met jou seun gaan offer, hy het sy seun prysgegee vir jou. So lief het hy ons. So lief het hy jou. Ja, Stefaans, dit is net wonderlik om te weet die liefde van die Here. En as enige iemand nou wil die boek in die hande kry, hoe kan hulle daai boek lees? Enige goeie boekwinkel, dit is Bargain Books, Exclusive Books, CNA, almal het die boek. As hy nie in die winkel is nie, kan hulle net vra vir hom. Okay. Ja. En dan sal hulle hom so kan kry. Ja. Maar as ek nou so met jou gesels, en ek sien net hoe straal die Here se liefde uit jou uit, en dit is vir my so fantasties hoe die Here hierdie gewelddadige mens omgedraai het in 'n liefdadige mens. Want jy's liefde, jy straal Jesus uit. En as ek nou na jou verhaal luister, waar jy was en waar jy vandag is, wat kan jy vir die kykers vandag deel? Love can change history. Ek glo met my hele hart, as ons net kan begin om mense lief te hê, kan ons Suid-Afrika verander. Dis waar. Dis so waar. Want liefde verander alles. Liefde verander. Ongeag die ras, ongeag die kleur. En as ek nou vir jou kan vra, hoe het jou liefde verander teenoor 'n ander ras? As ek nou vandag 'n ander ras was, hoe sou jy my hanteer het? Jy sal nie glo nie, toe ek uitkom, toe ek 'n liefdadigheidswerk begin doen aan die swart gemeenskap. Ek het 80% van die dag vir 5 jaar saam met hulle gewerk. So ek raak geïrriteerd as wit mense rassiste is, en ek dink, check hoe amazing is hulle, ek meen, hulle is eintlik nice, weet, maar ek het hulle lief soos ek jou lief het. Inteendeel, as ek Jesus in my het, sien ek nie velkleur raak nie. As jy nog velkleur raak sien, wit of swart, moet jy gaan stil staan by die Here, want jy het hom nog nie ontmoet nie. Dis waar, nee. Want God sê, hy is nie 'n aansien van die persoon nie. Absoluut. Hy kyk na ons hart. En enige ou wat politiese uitsprake maak, gebaseer op ras, moet teruggaan en sê, Here, is weer tyd dat ek en jy gesels. Sjoe, dit is so waar. Stefaans, vreeslik dankie dat ons met jou kon gesels het. En ek wil net by jou hoor, sal jy kans sien om dalk vir 'n kyker wat vandag hier na jou getuienis luister en dalk self voel, ek kom uit, my ouers was ook 'n deel van apartheid en ek het hierdie haat in my vir nie blankes en ek sit met hierdie wraak in my en ek kan nie daarvan ontslaa raak nie. Kan jy asseblief 'n gebed doen met iemand wat vasgevang nog is en nog nie daai liefde ervaar het van die Here vir enige persoon nie? Kan ons jou vra om dit vir ons kan bid? Vader, U sê waar ons 2 of 3 vergader is, U in ons midde. Dankie dat U by ons is. Dankie dat U heeldag saam met ons is. Dankie dat as U met ons praat, U nie veroordeel nie, dat U nie slaan nie, maar dat U ons net lief het, dat U ons net teen die bors vashou en sê, jy's my kind. Waar God vir Jesus gesê het, dis my geliefde seun in wie ek welbehae het, so sê U elkeen van ons. En U sê, soos ek gedoen het, so gaan doen ons. Here, gee almal van ons krag, wit, swart, geen om wat se kleur van die reënboog nie. Dat ons na mekaar begin kyk, deur U oë, dat ons weet dat die persoon wie ek vandag haat, het die Here lief. Die Here het ook vir hom gesterf. Dat voordat ons enigiets op Facebook share, voordat ons enige kommentaar lewer, wit of swart, dat ons sal vra, what would Jesus do? Want U haat nie en U oordeel nie. U het lief, U vergewe. Ek loof U grootheid, ek loof U naam, en ek wil elke liewe kyker seën in sy gesondheid, in sy gees, in sy siel, in sy finansies, in sy verhoudings, maar bo en al in sy liefde vir U. Ek loof U, ek prys U, ek dankie. Amen. Stefaans, baie dankie dat jy saam met ons gekuier het. Ek wil net by jou hoor, as daar 'n kyker is wat baie graag met jou in kontak wil kom, hoe kan hulle jou kontak en hoe kan hulle met jou gesels? Hulle kan begin deur vir my te e-mail, dit by dscoetzee22@gmail.com. As jy met hom wil kontak wil kom, vir die wat met hierdie hart sit en weet nie om daardeur te werk nie, Stefaans is die regte persoon om mee te praat, want hy weet, en Jesus het 'n groot verskil in sy lewe gemaak, en ek weet hy kan 'n groot verskil in julle lewe ook maak.
Ons wil vir julle dankie sê dat julle deel was van hierdie getuienis en dat julle daarna gekyk het. Die wat op YouTube is, as julle daarvan gehou het, geef ons 'n thumbs up en moenie vergeet om daai subscribe knoppie te druk nie, sodat julle nie kan uitmis op die volgendes nie. Vir die wat op kruis kyk is, julle wil nie die volgende getuienis mis nie. Ons sien uit om weer met julle te gesels. Ons sê vir julle shalom tot 'n volgende keer. The blood of Jesus holds the key, 'cause nothing is stronger than the blood of Jesus. Nothing else can set my spirit free. Nothing is stronger than the blood of Jesus. Jesus, He cares for me. Friend, you just might live a life of misery. Your days are endless agony. But if you'll take the time and confess with me, this truth will surely set you free. And nothing is stronger